Baie dankie. En ek hoop julle het gehoor, ek het pas 'n bevordering gekry, wat altyd wonderlik is, hoor, ek is nog nie profet, hoor, in jou waarskynlik gaan ek nooit word nie, want ek sukkel met die, die kruipdeel, baie, dis my knie wat so seer is, nee, nou gaaf, baie dankie vir voorreg, ek het daai hele CV gestuur net om, soort van hulle te oortuig, dat ek, kan mag die praatjie aanbied, verstaan, ek het nie gedink dat dit gaan uitgelees word nie. Ek wil graag met julle die belangrikheid van selfonderhouding bespreek, en vir dit, daarvoor moet ek ongelukkig die grootste deel van die praatjie, 2/3 van die praatjie gaan wees oor die redes, hoekom die kostuin belangrik is, of die eetbare tuin belangrik is, en die laaste derde gaan wees oor hoe jy dit kan doen. So, wees net geduldig, want daar is een rede hoekom. Daar is een groter rede as om net kos te hee. Misschien is dit die belangrikste rede, maar dit kom van ver af en daar is een hele achtergrond wat ek wil skets. Nou, oorspronkelijk was ons verhouding met die natuur op een baie primitieve basis en ons was, soos vandag is daar baie min mense wat jagterverzamelaars nog is, maar as ons ver genoeg teruggaan in ons verlede, gaan ons mense kry wat jagterverzamelaars was in Eurasie. En die ouens daar het mammoete gejag, ons het hulle hutte opgegrawe, hulle het nie boumateriaal gehad, maar het so baie mammoete doodgemaak, dat hulle hele hutte kon bou uit mammoetbene. Dis nou in Siberië. Maar ons is ook die eerste mense in die wereld wat dieren mak gemaakt het. Die eerste dieren wat ons mak gemaakt het, was die hond, uit die wolf uit. En daar is selfs rotstekeninge in die Sahara, op die tyd was die Sahara een savanna gewees. En die bokkengoed het daar voorgekom, en hierdie mense het honde gehad, wat hulle gehelp het om te jag. So dit was die eerste maggemaakte dieren, en so sien jy in die geskiedenis, dat mense honde gebruik het om te jag. Hier is een Griekse vaas, met jaghonde. Maar ons het ook honde gebruik, soos wat die Eskimo's vandag het nog doen, om slees te trek. En daar is sleehonde, byvoorbeeld, en baie van hierdie honde het ook nog, is half hond, half wolf. En die tyd was mense ook nomadies gewees, uit die aard van die saak, want die, val in die koue streke, is daar heen en weer bewegerij, van byvoorbeeld takbokke, en die mense moes achter het aantrek, net soos die Noord-Amerikaanse Indiane achter die buffels, die bisons, moes aangetrek het, om by hulle, by kos uit te kom, en onthou, hulle hele kultuur het gewentel rondom hierdie takbokke, in hierdie geval, of die buffels, of wat ook al, die bisons, en hulle het byvoorbeeld die leer gebruik vir hulle tente, of in hulle kleren, en die bene en die senings, elke ding is gebruik in die dier, so niks is, niks was verloren nie, nee? En hulle het ook, hierdie mense in Noord-Amerika het ook botong gemaakt, trouwens soos ons voorzat in Eurasie ook, so dis ou tradities wat nog bestaan vandag in ons kultuur, en ek dink ons moet partykeer net 'n bietjie meer waardering hê vir wat ons doen, en hoekom ons goeders doen, en ook hoe ver dit vandaan kom. Hierdie mense in Noord-Amerika het ook een ding gemaakt wat hulle pemmikan noem, waar hulle botong fijn maak in soos een poeier, en dan meng met bison vet, en wat het dan bewaar, en dan het hulle dit op hulle reise gevat, as hulle op hierdie jagtocht te gaan verweke, dan is dit hulle stapel kos waarop hulle leef, en dan het hulle op 'n tyd keer, as dit nou een speciale geleentheid, so trou of een ding, dan het hulle besies geplik, en dan saam met dit gemeng, dan is dit so'n bykie soeterig ook nog, en as julle dit een bykie wil uitprobeer, probeer het gerust by die huis, kry fijne gepoeerde botong, en meng het met varkvet, en dan gooi jy so paar van die, sê nou maar, die rooi besies wat honger sê, kom cranberries, dan gooi jy dit daarin, probeekie proede, dit is eindelijk baie lekker. Goed, en dan van daaraf kom die makmak van dieren, want hierdie ons is nou nadat moog om net op en af te trek achter dieren aan, as jy op een plek kan bly, waar er genoeg weiding is, kan jy van hierdie goed aanhou. Jy kan al begin domesticeer, dit is meer as net makmak, ek sal graag die woord makmak wil gebruik, maar dit bedoel, domesticering is iets anders, dit is wanneer jy begin selectief teel, en jy teel goed is wat meer, of minder agressief is, nummer 1, wat meer vleis het, wat meer melk produceer, wat jy kan tem, wat jy kan inspan, om jou slees te trek, en die dergelike. Nou, hierdie is nou een typische voorbeeld van Laplanders, wat vandag nog in Finland soos dit leef. So, dit is een baie goeie manier van leef, want hierdie ons die duisende jare lang dit gedoen. Maar ons mense, verder naar die syde toe, het soortgelijke dieren gehad, maar bietjie anderster, soos hierdie aurochs. Ons het aurochs oorspronkelijk gejag, daar is een skillerij in Lascaux, wat wys die pijlkies hier ins het hulle geskiet en gejag, maar vanuit hierdie dieren het ons hierdie goeders, jy kan die Brahmane sommer erken daar so, ne? Oor duisende jare het hierdie mense hierdie goed begin makmak,
vir hulle vleis. Kyk daai ding daar, die gaar. Dis 'n ongelooflike groot dier, hoor. Daar's 'n buffel, Afrika buffel langs dit. Net om die grootte van hy ding te wys. Dis die grootste bok op aarde. En hulle is mak gemaak in hierdie vorm. En die mense gebruik hulle vir kos en vir melk en om goed te trek en alles. So die hele kultuur begin aan wentel rondom hierdie makmak van diere. En ek wil graag hê as ons 'n bietjie terugdink aan ons voorsate, aan die voortrekkers, besef dat hulle hele kultuur het rondom beeste gewentel. As dit nie was vir die beeste, dan sou hulle nie in die binneland kon gekom het nie. Hulle sou nie kos gehad nie, hulle sou nie melk gehad nie, hulle sou nie leer gehad nie. Vat al daai goed weg en kyk wat bly oor. En dan het jy ou wat soos 'n boesman in die veld moet bly wat niks van daai goeders het nie, né? Hierdie is lyk soos 'n bees, né, maar dit is eintlik 'n wilde beespesie waaruit dan hierdie maggemaakte diere kom. En so het ons voorstate ook nomadies geword. Daar's nou nog nomadiese herders. As jy kyk na hier noord van Pretoria, is dit ons rus de winter. Dis waar die ouens die beeste gevat het in die winter om weiding te kry, want hierso na die suide toe is dat dan dis te koud en die veld is in 'n nie so goeie kondisie as verder na die noorde toe nie. En dit is hoe mense dan geleef het in die ou tyd. Hulle was nomadies. Nomadies bedoel jy kan nie 'n biblioteek hê nie. Want jy kan nie kleitablette op jou kameel of jou donkie laai en van een plek na die ander trek nie. So dis onmoontlik om behoorlik skrif te ontwikkel of wiskunde te ontwikkel of wat ook al. So jy het 'n sekere vlak van bestaan wat baie moeiliker is om tegnologie kan beswaarlik uit dit uit ontwikkel. Maar dit is ook baie, hierdie type nomadiese leefstyl is baie goed vir kleinvee. So sien ons dan, na by die Midde-Ooste, is daar dan die makmak van hierdie wilde spesies. Hierdie is 'n wilde bok, wat dan die voorsaat was vir die makbokke. En hulle kan ook vrylik inteel. Jy weet, en jy kan, man, die genetica vandag, die genetische navorsing wys, hoe naby hierdie diere is aan hulle moderne gedomestiseerde eweknie. Dit is hoe die skape oorspronklik gelyk het. En vanuit dit het ons moderne skape en die wilde varke het soos dit gelyk, soos as jy nou Asterix lees en sien, dit is hoe hulle varke lyk. Vanuit dit het ons makvarke geteel. En interessant, die hoender kom uit die woude van Pakistan. Dit word die rooi woudhoender of oerwoudhoender genoem. En dit was die voorsaat van ons makhoenders vandag. En hulle kan vlieg, né? Hulle vlieg op in 'n boom en sit daar so en ons hoenders van vandag vlieg nou nie regtig nie. En dan perde in die ou tyd het ons geëet. Daai tekeninge wys pyltjies aan die kant, ons het gejag en geëet tot alles omtrent uitgewis is, binne 'n klein populasietjie van die Przewalski perd in Rusland. En geneties weet ons is hulle die naaste aan ons makperde. So meeste van hierdie diere, plaasdiere wat jy ken. Ag ek kon nog bygesit die donkie byvoorbeeld en kalkoene en sulke goeders. Daar's 'n hele klomp goed wat mak gemaak is. Kalkoene te loops kom van Noord-Amerika. Ek sal nou daaroor gesels. Maar meeste van die plaasdiere kom van Eurasie af. En waar hulle deur die Sumeriërs en daai ons al gebruik was. Die enigste ander land of wêreldstreek waar diere mak gemaak is in Suid-Amerika. Meso-Amerika, dis daai Middel-Amerika tussen Noord-Amerika en Suid-Amerika waar die Azteke en die Incas en daai Mayans en ons gebly duisende jare terug en al die lama mak gemaak. Die alpaka, eintlik die alpaka wat ons nou vandag die lama noem. En een van die goed wat jy kan sien van makgemaakte diere of gedomestiseerde diere is dat hulle begin wit pelse en wit wol kry en gevlekte kleure kry. Maar hulle hoef nie meer gekamoufleer te wees om weg te kom of te skuil vir predatore nie. So as mense wat byvoorbeeld mak tarantale op die plaas het, jy sal sien hoe wit word daai tarantale, né? Maar as hulle in die veld leef, is hulle grys, want hulle moet kan wegkruip tussen die gras en goed soos dit. En hulle gebruik dan hierdie lamas en alpakas vir wol, vir vleis, vir melk, vir alles wat ons andersins gebruik. Daai tannie daarso maak daarso daai ponchos van hulle van alpaka wol. Die ander diere wat daarvan kom, jy sal nie glo nie, is die marmotjie. En die marmotjie is geteel om te eet. Nee, jy kan ook die vlekke sien en alles, nee, net soos 'n gedomestiseerde dier. En hulle braai hulle. Jy gaan na 'n restaurant toe, en die Amerikaners doen dit. As jy gaan kyk op die internet, as 'n Amerikaner in Peru of 'n plek soos dit kom, en hy gaan na 'n restaurant en dan bestel hy dit, en dan neem hy 'n foto en sit dit op Facebook. Dan wys hy vir almal, kyk, ek eet 'n marmotjie. Maar jy weet, wat is regtig die verskil tussen dit en 'n hoender? Jy weet, hoe dink jy is 'n hoender skoner as daai marmotjie? Hy eet net gras, hoor. En jy moet hom 'n bietjie vrugte gee, want hy kan nie vitamine C maak nie. Soos 'n klein skapie. Of 'n haas sonder ore, lang ore, jy weet. As jy haas kan eet, kan jy dit eet. Nie maar nie. En daar is, hulle het ook hulle eie hondspesie wat hulle mak gemaak het daar in die Amazone. En hulle het ook, wat is dit, die eende, wat is makoue. En dan natuurlik die, wat is die ding?
Kalkoen. En dan het, selfs die ouens wat in daai woestyngebied Arizona en so gebly het, het kalkoene gehad en hulle mis by mekaar gemaak en dan maak hulle so kompos hoopie dan plant hulle mielies daar. Want hy sal nou nog gesels oor die dier, die, al die plante wat kom van die Amerikas. Goed, saam met hierdie diere kom daar, dit, ek sê dit is soos een vloek en een seën op dieselfde tyd. Die dodelike geskenk van gedomestiseerde diere. Die ergste siektes wat ons ooit gehad het in geskiedenis, wat miljoene mense doodgemaak in Eurasie, kom van diere af. En dit is pokke van vee, tering van vee, dit is hoe dit lyk, dit is dieselfde virus wat gemuteer het, net 'n bietjie, om in mense pos te vat. En dit het miljoene mense doodgemaak. En die ons het oorgebleid, ons is amper heeltemal weerstandig teen dit, of ons word nie so maklik siek daarvan nie. Maar as ons in contact kom met enige iemand anders dan in een ander continent, soos Australië of Noord-Amerika, gaan hy ons by miljoene dood. Het julle geweet, meer mense het doodgegaan van siektes in Noord-Amerika en Australië, waar Europeërs gaan bly het, as wat ons geskiet het. Vanweë die feit dat ons weerstand gehad het en hulle nie. Maar ons het betaal daarvoor, deur miljoene mense wat doodgegaan het. Sê my helfte van die mense het op een slag doodgegaan in Europa. Vanweë dit. Tuberkulose kom van vee af. Masels kom van vee af. Wat ons rinderpest noem is masels in mense. Kinkoes kom van honde en varke af. Kindertjies, soos honderde duisend kinders gaan dood per jaar van kinkoes. Waar hulle dood hoes, hulle kan nie kos inhou nie. Net vanweë hierdie bakterie wat ons kry omdat ons saam met hierdie diere leef. Die ou tyd het mense in dieselfde huis saam met hulle vee geleef. Nee, om hulle uit die koue uit te kry. Die ou was te arm om 'n stal en 'n huis te bou, dan het almal saam in die huis gebly. Miskien het die mense op die boonste verdieping gebly of daar's 'n afskorting gewees. Maar so het ons dieselfde lug ingeasem as hierdie diere. Onthou, higiëne was nie baie goed in die verlede ook gewees nie. Nou hier is 'n interessante ding, van die 200.000 plantspesies wat bestaan, is net 200 eetbaar. En nie eers elke deel van die plant, en sekere dele kan giftig wees, terwyl ander dele eetbaar is. Want geen plant het ontstaan om vir jou kos te gee nie. Dat elke ding wat kos dra, wat vrugte dra, lok jou aan om het te eet en op 'n ander plek die saad uit te poef. So jy word gemanipuleer deur die plant om hom te versprei. Dit is eintlik waaroor dit gaan. Dis hoekom dat jy nie baie perskes kan eet en jy kry perske maag mos, nê? Want daar's 'n diuretiese middel ingebou in vrugte om jou maag te laat werk sodat dit nie die saad lank genoeg in jou darmes bly sodat dit verteer word nie. Party plante soos marulas is juist aangepas om deur die spysverteringskanaal van ape en van olifante te gaan en dan eers te ontkiem. Nê? Want die plant weet dat daar mis nodig is vir die plantjie om behoorlik te kan groei, nê? Goed, so hierdie 12 van hierdie spesies wat gedomestiseer is, nê? En dis meeste grasse, maar daar's ook bolle. Ons sal nou net na hulle kyk. Verskaf 80% van al die kos op aarde. Sonder hierdie gedomestiseerde kosse sal die mensdom doodgaan. Nê? En daai plante is koring, mielies, rys, gort, sorghum. Daai is alles grasspesies, nê? En dan sojabone, aartappels, maniok, patat, suikerriet, suikerbeet en piesangs. En ons kyk na van die oudste geskrifte en tekeninge en goed wat ons het, wys mense wat ploeg. Kyk, daar is, dis is Egipties, daar ploeg jy ons, nê? En daar is die ou in 'n skillery, muurskillery. Daar is hulle besig om te saai. Daar is hulle besig om te maai. Daar is hulle besig om die goed gerwe aan te dra na die dorsvloer. Daar is hulle besig om te wan. En dan stoor hulle daai graan in hierdie groot suile, nê? En dit is hoekom hulle die ekonomiese mag van daai tyd was. En as jy die Bybel lees, dan hoor jy van die Israeliete wat heeltyd in hongersnood verkeer en dan gaan hulle Egipte toe om dan daarso te kos te kry, nê? En dit is die rede vir hulle mag en ook die Sumeriërs en ook die Babiloniërs en ook die Perse, hulle hele ekonomiese mag het gehandel gewentel rondom dit. En die oomblik wat jy kan kos opgaar, het jy krag en dan kan jy ook sesiel word. Jy kan op jou boude bly sit, jy hoef nie meer nomadies te wees nie. Dan lees mooi die Bybel, dan lees jy van Abraham wat die rykste ou was, nê? Natuurlik in die oë van die Jode, die Hebreëse volk, hulle het dit gedink. Want hy het al hierdie klein vee gehad, maar jy moet besef, hy was nomadies gewees in 'n tyd toe daar stede was. En die rede hoekom die stede bestaan het, is omdat hierdie ouens hierdie surplus kos kon stoor en dit kon verhandel. En dan kom hierdie ouens met hulle klein vee en dan verhandel dit met hierdie ander mense. En so het hierdie ryke op mekaar gebou, maar danksy landbou. En ons moet nie daai koneksie verloor nie. Sonder landbou het jy nie ryke nie.
dan het hulle dit natuurlijk gemaal en hulle, daar knie die ouens die deeg en hulle het brode gebak en so voort. Nou kom die volgende dier wat ons gedomestiseer het na al die beeste en die goeders en dis die kat. Die kat kom van die tyd af, want daar is nou natuurlijk muise en rotte wat aangelok word deur die graan. So nou het jy kat om hulle te veg, nee. En so het hierdie rijke en beskawings dan ontstaan, hierdie groot stede en dinge, rioolstelsels waarvan ons hier praat, vullisverwijdering, dit is administratieve gebouwe, maar saam met dit kom dan een sociale stratificatie. En dit loop hand in hand. Sodra jy specialisering van werkere, krijg jy dan slawe, arbeiders of kleinboere, en dan die vakmanne, handelaars, skrifgeleerde soldate, een regeringsambtenaar en heel boer die farao of die koning of wat ook al. Nou wat ek net vir julle wil wys van hierdie, is dat die enigste ons wat boer, is die ons op die tweede vlak en die laaste vlak. Daai twee vlakke hou die hele piramide op. As daai boere nie daar is nie, stort die hele piramide in die, want die skrifgeleerders en die soldate gaan nie kos maak nie, hulle gaan nie boer nie. So jy moet nou meer maak as wat jy vir jou nodig is, en dit is die sleutel van hierdie hele story waarvan van selfonderhouding wat ek by wil uitkom. Die ons onder moet dubbel so hard werk om die piramide bo in die lucht te hou. Hoeveel staatsambtenaar het ons in Suid-Afrika? 1.3 miljoen. Luister daarna. So elke cent belasting wat jy betaal, gaan soen toe en nie na jou tafel toe nie. Dink dan, ek wil nie iets slechts sê van politiemanne en onderwijzers nie, die en verpleegsters, die mense is wonderlike mense. Ek praat nou van die ander ons, wat wanneer hulle staak jy dit nie eens agterkom nie. Nee? En ek het langlaas een onderwijzer gesien wat staak. In Meso-Amerika kry ons dieselfde ding. Jy kry hierdie hele rijk wat ontstaan. Het hulle eie skrif, hulle eie kalender, hulle eie wiskunde, hulle eie alles, sonder enige contact met Europa. En die hele ekonomie is berus op hierdie domestikasie van hierdie plantspecie, die theosynth, daar aan die linkerkant. Dit is die theosynth, en dit was die oorspronkelijke grasie soos dit. En vanuit dit teel hulle die mielie. En al die variante, nie al die variante het populair geraak in Europa nie, ons het net van die witmielies en geelmielies oorgehou. En daar die vrou maak dan die koekies, die goedjies wat jy koop, wat is dit, die driehoek goedjies wat jy in een pakkie kry. Nee, julle moet harder praat, ek is doof. Ja, ek het nou vergeet, maar julle weet waarvan ek praat. Dit is een algemene ding wat jy kry in Mexikaanse disse ook en so voort, en dit is hier so semi-populair ook. En dit is hoe aardappels oorspronkelijk gelyk het. Dit het glad nie gelyk soos die goed wat ons vandag het nie. So ons het dit nog verder gedomestiseer van daar af, om die groteres en die meer en meer stysel te teel, en selectief te teel en dit dan te hou. Maar dit is hoe dit gelyk het. Tomaties dieselfde. Tomaties was net soke klein bessiekies gewees, oorspronkelijk. En vandag het jy al die cultivars. En daar is ook verskeie species tomaties, ne? En pompoene, ek nooit geweet pompoene kom van daar af, nie. Ne? En jy het geen idee hoeveel van ons vruchte kom van Meso-Amerika, ne? Dit is pineapples, lychees, papayas, vezelperskes, omtrent elke ding buiten pisangs. Al die somervruchte, tropiese vruchte, kom van daar af. So dit was een geweldige bate gewees vir die Spaanse Rijk, wat die Amerika's oorheers het 500 jaar terug. En dit is hoekom hulle die wereld mag geword het. En dit is gebaseer op kos. Nee? So mens moet nie die onderscheid, of tenminste mens moet nie die verband ignoreer tussen kosproduksie en mag nie. En dit is verskrikkelijk belangrijk. Nou daar het jy, die Inkas en Azteke het soke tuine gehad. Dit was hydroponiese beginsels, wat mis op het gesit, maar die wortels van hierdie platforms wat gedryf het, was in die water gewees. Kijk nie daar is die deursnit. Jy kan sien hoe die platforms bo op die water drijf, met soke rietmatte. Dan sit hulle grond en kombuisafval en mis en alles binnen daar, en daar het hulle goed geplant, en het hierdie drijvende tuine gehad. Hoe gevorderd is dit? Dit is ongelooflik, nee? Nou ja, jare gelede gee ek toe een praaikie by een congres en ding, die praaikie se naam was die vloek van Prometheus. Nou dit is een story op sy eie, en eendag as hulle my uitnooi om het doen, sal ek die praaikie hier ook aanbied. Maar dit gegaan oor die verval van die samenleving, saam met klimaatsverandering en hoe die hele samenleving gaan in duie stort en dat ons soos terug gaan keer na die steentijdperk type van ding. Toe vraag die korant dat ek een artikel vir hulle skryf en ek doen dit toe en hulle vraag vir een foto en ek stit toe een foto van my groente my kruietuin en hulle sê nee hulle soek een actiefoto met een mens ek stuur toe vir een foto van my vrou wat weef en hulle sê nee ietsie meer
opwindend. Toen zit ik een foto in van ek wat, daar is ek wat bezig is om een mes te smeer. En net daarna week, dan krijg ik uitnodiging van hierdie man, om op Kijknet in een levendige, is dit die Afrikaanse woord levendige uitsending, klinkt zo verkeerd, jy is veronderstel om levendig te, rechtstreeks, baie dankie, dit is, klink baie beter. So ek, daar is geen manier om iets hier terug te trek of oor te doen of iets hier. Excuse me. Ek hoop jy snij dit uit. Hierdie hoesrui, nee, is dit rechtig, is dit als gestream. Okay. En hy vraag vir my, die aankondiging is, en hy het my uitgenooi daarvoor, baie dankie. Hy vraag toe vir my, of die bekendstelling gaan soos dit. Hy sê, die einde van die wereld is op hande, en Frans Oudrand is al klaar bezig om wapens te maak daarvoor. Je weet, jo, en ek verloor het net daar. Ek sê vir jou, hoe, jy verstaan glad nie wat ek probeer sê nie. Ek sê, dat ons moet self onderhoudend word, waarvan smeewerk een deel is, maar so ook bouwwerk en handewerk en om kleren te maak en om te boer, om jouself te voed. Al die goeders. Toe sê ek vir hom, het jy al gedink, hoeveel petrol het kost om die aardappel op jou tafel te sit? Toe sê ek, onthou, die boer ploeg die land. Dan het hy arbeiders wat hy aanry. Nou hierdie arbeiders, wil ek sê vir die internet, is Mosambiekers, want ons boere doen dit nie, want dit is onwettig. Maar hulle moet op een of andere manier daar kom op die plaas, en daar plant hulle die aardappels. Dan gaan die arbeiders terug. En dan die volgende keer kom hulle weer. En so gaan dit aan en aan en aan, tot hierdie ou nou sy landerij daar het. En daar is hulle bezig om bosies uit te trek, en hulle moet elke keer huis toegeneem word, en terugkom, en dan oes hulle, en dan vat jy nou die goedjies na die markt toe, en dan vat jy arbeiders weer terug huis toe, want jy moet hulle vergeet nie, en dan kom die wa van die winkels, dan gaan koop het by die markt, en die wa gaan natuurlijk nou terugry, en dan gaan jou vrou nou winkels toe, en gaan koop het, en dan ry sy terug, en dis hoeveel petrol het gekost het om die aardappel te maak. Maar wacht een bykie, die story is veel dieper as dit. Daar is een olieveld, iewester, in Saudi-Arabië, en dan is daar die tanker, wat nou ook brandstof brand, om die olie te vat na Durban toe, waar het daar gestoor word, en dan na een raffinaderij gepomp word, waar het met pijpen opgepomp word na Gauteng toe, waar ze het gaan oplaai en aflaai, alles het petrol gekost sover, dan gaan maak jy die boer sy trok daar vol, en jy ook natuurlijk jou voertuig waarmee jy die goeders gaan koop, en dan, wacht een bykie, die pomp werk ons nou met elektriciteit, nie waar nie, al die pompe. So daar is die elektrische aanleg, daar is die krachtcentrale wat die elektriciteit vir jou gee, en daarvoor het jy treine nodig om die steenkool te vervoer. Dis hoe die steenkool myn lyk. Dan wil jy ook dit besproei. Daar is pijpe daar nodig en pompe. Daar is die pijpfabriek en daar is die chemische fabriek wat die plastiek maak. Daar is iewerster een fabriek in Indië. Dis alles so dat jy die aardappel het op jou bord, nee. Want jy kan ons nie verwacht dat die boer met sy graaf en koeimis gaan werk daar so in die landerij, en jy gaan ons nooit te bestaan kan maak nie. So daar in Indië gaan jou gelkies en jy onderhoud daar jou ook, en hy maak daar so pompe. En daarvoor het jy koperdraad nodig, daarvoor het jy kopermyn nodig. Maar wacht, heb ek die aardappels kom in een papierzak. Daarvoor het jy papierfabriek nodig, wat en jy daar so papiermeel, en jy het treinwaans, wat hy goed vervoer, jy het machinerie nodig om hy goeders op te laai, jy het nog goeders nodig om hy plantasie in die gang te hou. En dan, as jy begin kyk nou nog verder, al die machinerie, al die voertuie wat jy het, bestaan uit baie komponente. Om een kar aan mekaar te sit, jy meer as 60 industrieën nodig om een kar te vervaardig. En daar is iets soos 30.000 dele net in een voertuig. Ek praat nie eers van een groot vrachtmotor nie. Dan het jy fabrieke nodig om dit te doen, jy het ijstersmelterij nodig om dit te doen, jy het een ijstermyn nodig vir die ijstererts. Dan wil jy natuurlijk jy goed besproei. Daarvoor het jy aflewering van gifstoffe. Daarvoor het jy fabriek nodig, wat die gifstoffe maak, wat van een chemische fabriek afkry. En dan het jy natuurlijk ook kunstmis wat jy opzet, nie maar nie. En dan is daar vrachtmotor wat het kry van die fabriek wat het maak, wat het kry van die fosfaatmijn daar so. En dit is net die begin daarvan. So wat, om die koste van daardie aardappel, is dat jy die samenleving wat bezig is om alles te vernietig, te onderhou. Jy is inderdaad bezig om deel te neem in die ekonomie, bezig om miljoene, as 3 miljarde mense, aan die lewe te hou, en hulle aan te moedig, om aan te teel, en nie om produktief te wees nie, of verantwoordelik te wees nie. Daai 1,3 miljoen staatsambtenare,
reken op jou om jou inkopies te gaan doen. Hulle het reken op jou om jou belasting te betaal. Dit reken op jou om 'n rat in die masjien te wees en te bly, om het aan die gang te hou. Die oomblik wat jy uit het uittree, gaan die ding in duie stort, as allemaal besluit om hulle self te onderhou en vir hulle self te sorg. Nou ja, dit is die resultaat van wat gebeur het met industrialisatie en ons vermoë om beter en meer kos te maak. En hoe meer kos jy maak, hoe meer was die mensdom aan. Niemand sê, wow, maar ek is honger, ek het nie kos, daaroor gaan ek nie voortplant nie. En die mense wat werk, onderhou daai ons wat nie werk nie. En ek weet, elkeen van ons moet self voor hy morele beginsel gaan staan, sê, gaan ek hierdie mense wat massas en massas by my voordeur opdaag, kos gee, of nie? Want geel kos word hulle meer, en hulle eis meer, soos nou wil hulle selfs die plaas hee, wat die kos vervaardig, wat hulle nog al die tyd aan die gang gehou het. En wat dan? As jy jou melk koei eet, dink jy gaan nog melk hee? So, dit is hoe dit aan die gang kan kom. Dis hoekom Engeland nooit 'n revolusie gehad het, want het die industriële revolusie gehad. Daai miljoene mense het werk gehad in fabrieke soos dit. Hulle is heeltemal gedehumaniseer. Daai mense is nie een vry om te doen wat hulle wil nie. Hulle is deel as ratte, hulle word ratte van die samelewing. En dit is hoe dit lyk in 'n fabriek. Dit is hoe ons kos produseer vir daai mense. Ons verander die hele landskap om al daai miljoene mense aan die gang te hou. En so verander ons ons kinders in hierdie masjienkies, wat doen, wat hulle moet doen om 'n rat te word. En so bly ons, en so gaan ons werk toe, en so werk ons, en so hou ons vakantie. So word ons oud, en so sterf ons, as nommers, gesiglose nommers. Dis wat gebeur as jy deel van die samelewing is. Dit is hoe dit lyk in Afrika. Ons is omring met mense wat besig is om te sterf van die honger. So, hulle kom na ons toe, in hulle miljoene. En elke ou, of hy 'n kardief is, en of hy 'n eerbare werker is, eet, elke dag, drink water, elke dag. En wie is die mense wat het vir hulle verskaf? Dis die mense wat hulle belastings betaal, en werk op plase. En dit is hoe ons bevolkingstoename oorgeneem het in Suid-Afrika. Dink julle dit gaan stop daar so, of gaan dit net aangaan? Dit is hoe dit lyk. Dan natuurlik is daar mense wat hierna te kom, daar is die werke, jy het hier die xenofobiese aanvalle, want daar is mense wat bereid is vir nog goedkoper te werk. Ek meen, as jy kyk na hoeveel wil die mynwerkers Amerikane gehad, hulle wou iets soos R7000 'n maand gehad het vir arbeid, terwyl die selfde werker in China bereid was om vir minder as R1000 'n maand te werk in die myn. Voor 1994 was daar 120.000 kommersiële boere in Suid-Afrika. In 2011 was daar maar 33.000 boere oor gewees, kommersiële boere. Kyk daar, dis 'n kwart van hoeveel daar was, dat is nou nog minder. Ons reken dat daar miskien 15.000 kommersiële boere oor sal wees in 2025. 'N kommersiële boer oor see verskaf gemiddeld kos vir 26 mense gemiddeld. 'N kommersiële boer in Suid-Afrika moet vir 1500 mense kos verskaf. Elke boer wat ons verloor, karwe weg aan die stabiliteit van hierdie land en ons vermoë om ons mense te onderhou. In 2013 het ons reeds 390 ton hoenders van Brasilië ingevoer. Dis 1.25 miljoen hoenders per dag wat ons moes invoer. Daai tyd is vandag nog meer. Dis vandag omtrent 1.5 miljoen hoenders per dag wat ons moet invoer vir die mense in die land. Ons het lankal nie meer voedselsekuriteit in die land nie. Meer as helfte van die koring wat jy eet in jou brood kom van elders af. So as jy geld uitgee, ondersteun jy die boere in oorseese lande. En die enigste rede hoekom ons goedkoper die goed kan invoer as om dit self te vervaardig, is omdat in daardie lande die regerings die boere subsidieer. Die oomblik wat daai interne beleid verander, stort ons hele voedselsekuriteit in duie in Suid-Afrika. Ja, ons gaan nie brood of vleis kan gee vir massas mense nie. Dan in 'n poging om die produksie op te skuif, gebruik boere kunsmis. Hulle gebruik soveel kunsmis dat die grond verbrak en dit heeltemal nutteloos word. Mense, slash and burn wat hulle het noem, hulle kap en brand woude af vir landbougrond, maar dan reën dit nie, want hulle het geen besproeiing nie. Hierdie is langs St. Lucia, né? Nee? Is 'n Mangaliso wêrelderfenisgebied, waar die inheemse bevolking net eenvoudig in daai erfenisgebied inbeweeg, bome afkap en mielies plant en hoop het reën.
Dit is in KwaZulu-Natal. Al die boergrond is weg van oorbeweiding. Suid-Afrika is ook een van die lande wat verskriklik waterarm is. Die enigste plek in die wereld wat meer waterarm as ons is, is basis die Sahara-woestijn en die Midde-Ooste. Nou, die hulpbronne wat ons so, wat so kostbaar is, wat so skaars is, besoedel ons nog ook daarbij. Met goed soos hierdie, met insekgif bijvoorbeeld, met hierdie al die chemische behandeling wat jy op jou landerij sit. Daai water, daai gifstoffe kom in die water, kom in die grondwater in. En ons het nou nog een ding ook, as jy nou wonder hoe gevaarlik het is. DDT is wereldwijd verban, nee? Buiten in derde wereld lande, waar het gebruik word om malaria te bestry. So in St. Lucia spray hulle met DDT, hulle spray DDT in die Limpopo. En mense wat het inkry, sê maar swanger vrouens, kry dat DDT in. En die babiekie word blootgestel in DDT en nog as sy daarna borsvoed, kry die kind nog steeds DDT in. En dan ook ander goed wat wette gebruik word, soos dieldrin en die, dat is ander gifstoffe, pyrethroids, nee, dat is een hele klomp van die gifstoffe. Wat wettig is, word door boere gebruik, en dit kom ook in die kos, en kinders word ook daar blootgestel. Nou, wanneer een embryo ontwikkel, alle baba embryo's, begin met een vrouwelike geslagstelsel. Maar nie uterus nie, maar uitwendig vrouwelike geslagstelsel. En dan soos wat die embryo verder ontwikkel, en die Y-kromosoom begin activeer, dan ontwikkel die seentjie behoorlike geslagstelsel, soos wat ons het nou ken. Maar dat het navorsing gedoen, hierso by die Universiteit van Johannesburg, dit is dokter, nou professor Rihanna Borman, waar sy na babiekies gekyk het in gebiede waar hulle DDT gebruik. En een groot percentage, tot een derde van die seentjies, word gebore met abnormale geslagsorgane, wat selfs tot oppervlakke gelyk soos een vrouwelike geslagstelsel, maar minus die uterus, maar met interne testes en sovoort. En jy ken iemand soos dit, en die persoon hardloop in die Olympiese Spelen vir Suid-Afrika. Wat van die plek af kom. Maar elke cel in die persoonse lichaam is een XY-kromosoom cel. So dit is een man, wat tydens embryologische ontwikkeling geïnhibeer was, in sy ontwikkeling, weens die blootstelling aan gifstoffe. Hoekom wil jy dit aan jou kind doen? Hoekom as jou kind vir jou brood vraag, gaan jy om een klip gee? Rietvlietdam het soveel gifstoffe in, dat die visse daar, beide sperms en eiercelle in hulle gonades het, waarvan niks functioneel is nie, so hulle kan nie hulle self bevrug nie. Een steriele visse wat daar rondswem. En dit verskaf 1/4 van die water in Pretoria. Wil jy dit doen? Dink 'n bietjie mooi of dit reg is of nie. Dit is hoe die water lyk hier in Mpumalanga, weens die steenkoolmyne, wat die water totaal nie verbrak nie, dit maak het suur. Die pH van die water is 2.2, dit is batterijsuur, vanweer die sulfate daar. En natuurlijk moet die mense nou water drink, nee? So jy kry dit, jy kry mense wat moet gaan watertrokke toe gaan, en hulle verskaf water, en dan is daar natuurlijk opstande, en meer begin mense nie net oor dienslewering kla nie, maar oor die beskikbaarheid van water. En dit gaan nog erger word met klimaatsverandering, want ons sien nou wat is die gevolg van klimaatsverandering, maar meer opdroog. Gaan kyk een bykie wat gebeur met Tjaad meer in Afrika, en hoe hy vandag lyk. Jy kan nie geloof, dis diezelfde plek nie, wat binnen 15 jaar basis opgedroog het. En dis nie enigste plek nie, kyk net een bykie, waar mense moet by krane gaan staan. Nou waar kom melk vandaan, nee? Vra jy vir die stadsjaapie kind, en dan sê jy die botel uit, en waar kom dit vandaan, oor van die winkel, en waar kom dit vandaan, van die fabriek. Mense maak nie connectie, tussen wat op hulle tafel aangaan, en die natuur daar buiten nie. Waar denk jy gaan jy water kry, as dit gebeur? Jy weet, in Pretoria is ons nog gelukkig, ons het nog die fonteine verskaf 3/4 van die water aan Pretoria. Maar wat gebeur, as daar die water minute begin besoedel raak, excuse toch? 3 minute, ek is nog lang nie klaar nie, ek is jammer. Dit is die stand van ons rivier, ek gaan nou baie van hulle gaan. Dit is die stand van ons rivier in Suid-Afrika, meeste van die rivier is besoedel. Nee, en hulle wil nou nog fracking, hydrobreking doen ook. En dit is een geweldige probleem. Nee, dit is hoe fracking rarig lyk. Wereldwijd is daar mense bezig om te sterf van die honger, en mense wat sterf van die honger, sit nie net rond en sterf vreedsam nie, hulle veg. Dis hoekom ons die Russische en die Franse revoluties gehad het, nee? En nou onlangs, die Arabiese lente was veroorzaak door hongersnood en kostpryse wat opgegaan het. En kyk na die onstabiliteit wat daar vandaan kom. Hierdie mense in hulle miljoene stroom elders in die wereld. En dit is die resultaat daarvan. Wil jy jouself in die posisie sien? Is die vraag, nee?
Wil jy nie eerder maar onafhankelijk wees en nie deel van een systeem wat bezig is om homself te vernietig nie? Nee, ek wil nie in die posisie wees nie. Nou ja, klimaatsverandering reken hulle gaan in 20... waar is het 20... Binnenkort, soos, ja, 2050, reken hulle gaan na 200 miljoen klimaatsverandering vluchteling in die wereld wees. Nou mens wonder nou, wat rarig die koste van die aardappel was. Dit is die koste van die aardappel. Maar ons het in die onlangse verlede was ons vry gewees en ons het ons eie kos vervaardig. Dink net 'n bietjie aan die pioniers wat gevestig het, die voortrekkers. Daar het die man, daar is die groentetuin, daar is sy stoof, daar is sy huis en hy het net een kusgereedskap gehad. En met die kusgereedskap het hy al die goeders gedoen. So ek glo dat van kleins af jy kinders moet blootstel aan hierdie werklikheid. En vir hulle wys, dit is hoe dit werk. Daar is ek besig om vir kinders te leer van insekte in ons tuin. Kyk die belangstelling van die kinders. Hulle hoef het nie in skool te gaan leer, in een skoolboek, hulle moet dit prakties sien. Hier is die kostuin, hier is die insekte, dis hoe hulle lyk, dis wat ons gaan doen omtrent. Hierdie is my kinders, dit is, jy kan sien, ek snij in die gras nie. Daar is pompoene, daar is ons groentetuin, wat ons hele tuin omskep in een groentetuin. Daar is belangrijk, al kan ons nie, ons 100% ons self onderhou daarmee nie, is daar een beginsel wat ek oordra na my kinders toe, van selfonderhouding. En daar is die hele story oor hierdie square foot gardening, wat ek nou ongelukkig nie baie tyd het om oor stil te staan nie, op stil te staan nie, maar dit is een fantastische manier om jou eie groentetuin te hee, waar jou klompeste goed is vir my, deur om jou eie substraat te maak, jy hoef nie baie geld te spandeer aan nie, jy kan hierdie cementblokke gebruik, jy kan sinkplate gebruik, jy kan hout gebruik, enig iets, en jy maak een mengsel in daardie plantbak van veen, vermiculiet en kompos, en dis hoe dit lyk. En jy weet, as die grootste tomatieplaas in die wereld, ZZ2, of ZZC, jammer, ja, 2, en ek altyd in mekaar, en die twee plekke so nou in mekaar, ZZ2, as die grootste tomatieplaas in die wereld kompos kan gebruik, dan moet jy ook. Dis die resultaat, die brakgrond van oorbodige gebruik van kunsmis. Hulle het hulle eie kompostee wat hulle maak, soos dit, ruik soos bouwrol, nee? En hulle daar is hulle hout kapper. Hulle sit al die indringerbome in die raaiding en het maak houtsplinters, hulle meng het met kraalmis en dan gooi hulle die kompostee oor. En binnen weke het hulle die beste kompost wat jy kan indink. En dit is waar ons tomaties vandaan kom. En kyk hier so, in jou tuin moet jy dit doen. Daar is myne, dit is my kompost hoop, en dan het ek die bord wat jy optrek, dan moet lucht in kom, so dat die swamme daar kan groei, dat dit nie anoxies word nie. En dis die kompost daaronder. Jy kan sien, daar is een goeie 20-25 cm kompost onder die goed. En ek doe niks dan nie, dit staan nie daar, en dit word kompost. Party mense gebruik dit vir hulle kombuisafval, maar wonderlike ding wat jy kan doen is om jou eie wormplaas te hê, nee? Om vloeibare kompost te maak. En daar is, jy moet net by iemand uitkom wat worms verkoop, en daar is die hele story van hoe om een worm plaas by mekaar te bring, en dan gooi jy jou kombuisafval daar, en in een jaar het ek nie 25 drom kon volmaak, want die worms breek die kos so vinnig af, en dan onder kom die prachtige wormtee uit, of loog, party mense noem het loog, en dit kom hoofsaaklik van die plante af wat verrot, en jy gooi dit net so op jou plante, dit brand, jy kan dit verdun selfs. En dan natuurlijk moet jy eie water oes, geef my nog so 5 minuut, hoor, ek is amper klaar. Ek ignoreer nie die boodskap nie. En dan, een goeie ding is, laat ons wegkom van besproeiing. Besproeiing is baie slag, drupbesproeiing is goed, want jy dien die water toe recht by die plankie. En jy kan net soveel toedien as wat die groentebak van jou nodig het, so dat jy nie water verloor verder dieper af nie. En daarvoor kan jy hierdie pijpe koop, sommer by Leeuwbrug, of by sekere, soos by van hierdie koöperasies verkoop het ook. En jy moet ook jou kinders leer om saam met dieren te leef. In die stad, nee, dis nonsens dat jy nie dieren in die stad kan aanhou nie. Daar is haashokke. En natuurlijk, en daar is my neefie, wat jy kan sien, is die verhouding tussen jou en dieren nie een van, ach, schuim, kyk, arme Sibi se voete seer nie, en ek wonder wat Sibi dink oor die lewe nie, jy hoef nie jou dieren name te gee nie, en dit is een klare, baie goeie stap om nie jou dieren name te gee nie, want dan kan jy hulle eet, nie, en dan moet ons altyd onthou die boodskap van die eens van Suid-Amerika, kyk daar, jy sê net vir jouself, dit is een haas sonder lang oore, nie, en hoenders is een wonderlijke ding om in jou stadstuin aan te hou, val as jy nou nie een haan het wat oor die bieren kan kry nie.
En dan moet je natuurlijk, kan je gebruiken om je peste verder te eet rondom jou groentebakke. Maar die natuurtuin is een baie belangrike bijvoeging bij die. Eerst moet je ontslag raak van al jou indringerplante, inheemse plante plant. As jy boom wil hê, dat is prachtige inheemse bome, wat bessies het, wat jy kan eet, en die en voels ook kan eet. Hierdie is een mispel, die vorige was een waterbessie, en hierdie is die marula plante wat ek het. Marula is een wonderlijke ding, wat jy kan konfyte van maak, daarachter het een kei appel jelly en marula jelly vir mense wat belangstel, en ook kei plankies, kei appel plankies, wat een wonderlijke heg maak met vreselijke dorings om inbrekers uit te hou van jou perceel. Maar hierdie natuurtuin lok al jou vrienden, wat ook gogas veg. Soos al hierdie diertjies, bokmakierie, die laksman, Jan Frederikie, houtkappers, tiptolle, hoephoeps, kakelaars, en natuurlijk selfs keerbekmuise, nee? En akkedissies, en geikies, en hotnotschotte, en perrebuie. Moet nie al die perrebuie onder jou dak afval nie, want hulle is woeste insectvreters, nee? Wat daar is een wat een rispe gevang het. En spinnekoppe, spinnekoppe is jou vriend, hulle gaan jou nie eet nie, daar is wolfspinnekoppe, hulle maak nie webbe nie, maar hulle leef in jou tuin. Leef in harmonie met dit, maar daarvoor het jou groentetuin nodig en langsaan jou natuurtuin, dan skep het die hele habitat vir al hierdie vriendjies van jou, wat al jou peste gaan vreet, sonder dat jy jou gifstoffe te gebruik en jou kind daar bloot te stel. Want op die einde gaan dit daar oor ons oorleving, en dat jy met een goeie hart een bord kos op die tafel kan sit, vir jou kinders wat jy weet nie vol gifstoffe is nie, wat nie hierdie siek systeem aan die gang hou nie. En dis die einde van my story. Baie dankie. Dr. Fransou, baie dankie. Ek dink die extra 5 minute was die moeite werd gewees. Maar ons het dit nou nie so baie vraag wat ons kan vraag nie. Vraag daar achter. Baie dankie. Dankie Louis. Daar is nog een vraag. Die opname is op Facebook, so jy kan by jou rekenaar gaan kyk. Die aanbieding is daar. Een krachtigse Facebook. Dis hy. Nog vraag? Dr. Fransou, baie dankie, dit was, die Engelse praat van thought provoking, wat is die mooi woord, ja. Die mense rechtig aan die ding gesit. Ek wil net ietsie miskien net as laaste opmerking bijvoeg. Dit waarvan ek praat, gaan oor een beginselsaak, dit gaan nie net oor die kos nie. Jy kan hierdie model toepas op alles, die kleren wat jy dra. Onthou Gandhi, jy weet, hy was een prokureur gewees, en hy het een pak kleren gehad, al sy foto's toe hy jong was, wys hom in een pak kleren, met een mooi boorkie en een tas en alles, nee. Sy laaste foto's het hy soos een laken om sy lyf. En wat is die story van hierdie ou, jy weet? En wat het was, is dat die Engelse, het hierdie mense soos slawe behandel in India, hulle moes katoen produceer, hulle moes hulle belasting betaal in katoen, hulle die boere wat heeltemal onafhankelijk was, heeltemal verarm, dan het hulle daar die katoen Engeland toe gevat, en want daar was een wet gewees dat die plaaslike ouens, die plaaslike klerenfabrieke moes toegemaak het, want die Engelse het heeltemal die klerenproduksie ding oorgeneem, want daar was werkloosheid in Engeland, en daar is miljoene mense wat in die fabrieke in Engeland gewerk het, dan het al die kleren terug ingevoer in Indië, dan moes die mense wat verarm is, nou kleren koop by die Engelse wat die handel bedryf het. So wat Gandhi gedoen is, hy sê toe vir mense, brand julle Europese kleren, brand het, en al stapels gemaakt, wat al in brand gestek het, en hy sê, dra een home spun item, dra een ding wat hy by die huis gespin en geweef het, en daar is foto's van hom, toe hy ou man was, wat sit op die vloer, want hy het nie eers die meubels van die Britte aanvaar nie, hy het op die vloer gesit, en dan so met die spinwieliekie, en die goed wat hy dra, het is met die hand gemaakt. Nou dit is een extreme voorbeeld, ek sê nou nie heeltemal dit nie, maar as ons soontoe kan starig aan beweeg, dat ons heeltemal onafhankelijk word, dat jy nie meer iets hoef te koop wat van Hongkong afkom he, dat jy nie hoef geld te geef vir iemand wat korrup is en het gebruik vir wat ook al, dat jou geld nie gaan na die Guptas toe nie,
En waar jy jou eie kos eerlik maak, daai aardappel wat jy self maak, het nul, amper nul petrol gekos. Ek meen, jy het nou 'n graf, jy moes seker winkel toe gaan om 'n graf te koop. Maar jy gaan mos nie weer 'n graf koop nie. Jy het 'n graf, jy het 'n tuinslang. Natuurlik is daar ook olie in wat daai tuinslang gemaak het. Maar jy hoef dit nie oor en oor te doen nie, né? So jou koolstofvoetspoor in vergelyking is amper niks in vergelyking met wat daar elders aangaan. Jy hoef nie daai monster te voed nie, want daai monster gaan jou vreet. Dis my beginsel. Baie dankie.